Welkom bij Folikel TV, ek is Janita de Villiers en ek is baie opgewonde om vandag saam met Rian as gas aanbieders te wees. Ja, dit is ons regte voorreg en ons is hier by die Pretoria Spa Women's Challenge en dis hulle media bekendstelling van hierdie ongelooflike reis wat noem is wedloop, nê, wat gaan plaasvind op die 3 September en dit is by die Centurion Supersportpark. Maar baie interessant, Janita, is die tema van hierdie hele wedloop. Ja, die hele tema vir hulle gaan oor waaroor is ons dankbaar? En Rian, waaroor is jy dankbaar? As ek vinnig moet dink, daar's so baie, maar ek sal sê ek is dankbaar dat ek gesond is, dankbaar vir my familie en dankbaar dat ek kan werk en kan lewe. Ek is baie dankbaar ook vir 'n wonderlike man, om gesond te wees en om te kan werk in die industrie waarna is. So, kom saam met ons en dan gaan kyk ons en gaan hoor ons waaroor die ander mense so dankbaar is. I'd like to know, what is the Spa Ladies Race all about? Well, really for us at Spa, it's about giving back to the communities. Over and above that, it's a great event for people to come out, enjoy the day with their families. And then also, this year sees the 10th anniversary of our Spa Grand Prix. So, yeah, it's a fun day. Really, in essence, it's a fun day for everyone. Say for us, and give me a klein kort beskrywing, waaroor is jy nog dankbaar voor? Ag Jesusie, wat kan ek nie vir dankbaar wees nie? Ek bedoel die mense en die familie en net alles wat mense vir my doen en jy weet die feit dat mense nog steeds my sien as 'n gewone mens, dit beteken vir my net so baie. Basies ek het hier beland deur Helpnet, 'n van die organisasies wat betrokke is by die challenge en basies is ek hier om te ondersteun. Ek dink dit is 'n fantastiese geleentheid. Ek dink dit is 'n fantastiese event wat elke jaar gebeur en om hierdie jaar natuurlik ook te gaan loop saam met almal. Hooplik in my hakke. I think ek dit gaan my persoonlike challenge wees. Wel, Follicle TV gaan natuurlik oor hare, gemering en styl. En ek wil by jou weet, wat is die moed dinge wat jy in jou handsak moet hê? Definitief 'n lipstiffie. Dit is my nommer 1 ding. Jy kan enigiets anders nog vergeet, maar 'n lipstiffie, want jy kan enigiets opdress of jy weet al like jy nie alright die dag. 'N lipkleur, definitief. Ek het die voorreg om al 'n hele paar jaar 'n pad met die Spa Women's Race te stap en elke jaar word net vir my meer inspirerend en 'n groter voorreg om deel te wees van die werk wat hulle doen en hoe hulle mense se lewe insaai. So ja, en hierdie jaar in spesifiek, ek het 'n hart vir dankbaarheid en ja, en dit hierdie hele oggend maak my dankbaar. Dit maak my dankbaar om weer eens deel te kan wees van hierdie journey vorentoe saam. Die Spa Women's Race tema is I'm grateful. Waarvoor is jy dankbaar? Ja, nee, ek dink ons het vanoggend hier ingejaag en jy mense eie lewe so gejaag en mense dink baie selfsugtig, wat kan ek hier doen? Hoe kan ek my eie lewe bevorder en werk en. Ek wil vir jou weet as jy na 'n vrou kyk, wat is 'n no-go as jy vir daai drie gekom? Te veel eyeshadow. Blou eyeshadow. Blou eyeshadow, dit wat ek van my ouma. En ek is baie lief vir haar, maar nie in daai manier nie. Animal print is my nog steeds 'n debat, jy weet, ek sukkel met hom, maar ek weet, wow, ek weet hy kom terug en hy is al terug en hang maar wie dra hom. Ek wou nou net sê, as dit dan nie hom in Pretoria diep noord om dra, dan sê dit debatable. Ek trap hom nou. Ek weet nie wat ek mag glad die fashion tips gee. Nee, kyk. Julle almal dames, julle almal is pragtig. Ja, sien, as dit kom by animal print, ek dink jy kan nie van kop tot toon verskillende animal prints doen nie, maar as daar 'n animal print ietsie iewers is, dan kan dit baie Dior wees. So, jy sê mens mag nie 'n zebra en 'n cheetah meng nie. Dit is ja, jy moet hom kies waar jy wil animal print. Dit is altyd vir my amazing en ons moet verstaan dat hierdie is die enigste reisies in die land waar vrouens eerste kan kom. Maak nie saak hoeveel mans deelneem nie. Mans word eintlik so 'n bietjie teruggehou, maar die idee is dit gaan oor die vrouens. It's a ladies race en ons sien altyd hierdie amazing, soos ons die roete doen, hierdie amazing mense wat jy ontmoet. So ek het van die interessantste mense al ontmoet op die roete. Maar wat vir my uitstaan is die feit dat soveel vrouens elke jaar deelneem aan hierdie reisies. En dit staan ek vir my uit die hoeveelheid mense wat wat vir jou sê ek gaan hierdie reis is klaar maak. Hierdie ek doen nie altyd reis is nie, maar hierdie een
doen ek elke jaar. 25,000 mense jaar, dit sê baie. Weet, wat dink jy moet in 'n vrou se handsak wees ten alle tyd? Wel, verkieslik geld. Want na hele ding van heeltyd moet betaal vir almal, is ek het 'n probleem daarmee. So verkieslik geld om te kan betaal vir goed, dat die arme man nie elke keer hoef te betaal vir alles nie. So ek weet niks van stelering of gerbering of niks nie, ek sal gaan met geld. Dames en heren, Rian van Heerden. I think it's all about feeling good. And today's theme of the race is I am grateful. And the message is what each person is grateful for in their lives. And so I think the most important way that you can honor your life and those around you is to look good and wear whatever makes you feel comfortable. I'm grateful for my health. I'm grateful to have a wonderful family who I adore. And I'm grateful to get to do the work I love with people I appreciate. Well, Follicle Hair is een van die sponsors en een van die partners vir die Women's Race 2016. En wat lekker is, ons gaan het hierdie jaar bietjie op jazz, is wat Follicle altyd doen. So ons het een lekker consumer campaign hierdie jaar. Ons gaan video's maak en dan gaan ons het laai op die Spar Women's Race page. So al wat jy hoef te doen is, jy moet die prankie like en share. En dan ook as jy een foto geneem het, as jy nou jou nommer gekoop het en het jou ingeskryf, moet jy nou een foto van jou en jou nommer post op die Spa Women's Race page en jy kan een full makeover wen. Hou kop tot tone. Ek denk wat ek meeste verdankbaar is om elke oggend wakker te word en excited is om werk te gaan. Ek meen, om na great events soos hierdie toe te gaan, great mense te werk soos julle. Ek meen, I'm thankful. En ek denk, meer mense in hierdie land moet begin thankful wees en meer mense moet begin besef dat, you know what, die land is moeilik, maar it's up to you as a person to make the difference. Yes, jy moet dit create. Jy moet dit create. So ek is grateful vir dit. Om in die komrits deel te neem, sit in elke ouse broek nie, maar om dit te wen is vir sekere mense net 'n droom. Maar Shanay Bosman het hierdie jaar die 2016 komrits vir die vroue afdeling gedoen. Hoekom is die Spa Women's Challenge so belangrik? Weet jy, ek het die heel eerste jaar in jare terug, 1997 gehardloop en weet jy, dis een wedloop vir vroue en enige vrou daar buitenkant, gee nie om of jy 3-4 kinders het nie, want op die dag is almal is betrokken by die reis, daar is oor die 20,000 dames. En dit is nogals belangrijk, dit maak een spaar laat die dames nogals baie belangrijk voel. En ek denk elke dame daar buitenkant, die betoer daar blij, moet rarig by die reis uitkom. En ek denk, dis ook om die reis ook gegroeid het al so ver. En ja, dit maak het, ons laat die trouwens nogals baie speciaal op die dag ook voel. En dit is my so lekker om elke jaar in die wedloop te kan deelneem. Waarvoor is jy dankbaar? Ach, weet jy, Rian, op die oomblik vir jou koppie teekie wat ek in my hand vasthou. Maar dit mag ook nou cliché klink, maar ek denk, ek is net dankbaar dat ek kan lewe. Jy weet, daar is soveel goed wat aan die gang is daar buiten in die wereld. En ek denk van een nuusleesersse, vanuit een nuusleesersse oogpunt, sien men soveel negatieve goed wat gebeur en alles. So ek is regtig dankbaar om te kan lewe en nie te kan staan. Henry, dieselfde vir jou, waarvoor is jy dankbaar? Ek dink as mense 'n lysie moet gaan maak van wat 'n mens voor dankbaar kan wees, gaan daai lysie heel moontlik groter as die HAT wees. Maar ek dink gesondheid, vriendskap en familie. Ek dink daai is die fondament van mens wees, want sonder dit kan 'n mens nie regtig aangaan nie. So, en die res kom maar wys wat mens gaan. As jy nou na 'n vrou moet kyk en jy sien hare, jy sien grimering en styl, wat is 'n definitiewe no-go? Ek dink vir 'n vrou wat grimering aanbetref, hou dit natuurlik, asseblief. Ons soek nie te veel Dolly Parton, dit werk nie. En netheid en laat jy ten minste netjies en mooi na jouself kyk. Die eerste ding waarna ek gewoonlik kyk is hande. Ek weet, dis nou nie iets met die gesig te doen nie, maar baie vrouens praat met hulle hande. Ek ook. Maar hande moet netjies wees en dan net, ja, moet kyk net mooi na jouself, wees trots. Elsa, en as jy na een man kyk en jy sien hare, grimering werk nie regtig nie, maar stel, wat is 'n definitiewe no-go? Hy moet net nie slordig lyk nie. Ek dink dit is baie belangrik, soos wat Hendrie nou gesê het, hy moet mooi na homself kyk en hy moet presentable wees, as ek daai woord kan gebruik. Amper iets soos ek. Soos ek, so dit is amper, nee? Ek moet sê, my look is 'n metro man. Is dit? Ja. So jy kwalificeer, maar jy is ongelukkig reeds getroud. En op daardie noot, soos baie dank aan die groot en bykijkers, want hulle moet maar net lyk, soos ek.
Ok, so ek het so 2 knielbrasies op pad is, want ek het net so 1 ligament wat vas is. Maar as my chirurg instem, dan gaan ons 5 kilokie uitkaap en ek gaan probeer voortbly so met die res van die meisies. So ja, ek hoop almal gaan saam met my op hierdie journey gaan en ek hoop om daar te wees. Ek was voorheen al betrokke gewees so, en laas jaar toe ek hierheen bereik het, het spaar my genader om meer aan die voorkant van die hele gesig te wees vir hulle, ja. Het hulle my genade en my plomp goed gegeel wat my gehelp het in die hele journey. Ek is wel plein meisie, ek hou van plein goeders, maar ek hou ook van die idee dat jy kan make-up gebruik om myself speciaal te laat voel en mooier voel, so vir een speciale gedeelte. So ek draad dit nie noodwendig elke dag nie, maar ek geloof dit is een positieve ding wat mens kan aanwend. Ek het sommer my hand baie hoog opgesteek om 'n ambassadeur te wees. Hou van wat Spar doen. Eintlik voel het my soos 'n gemeenskaplike maatskappy. Hulle is my Spar, hulle is in my area en hulle bring my mense by mekaar. En elke jaar is ek so verras deur hulle kreatiwiteit van waarvoor hart op ons. Of het nou is om te verklaar, I am beautiful, of soos hierdie jaar, I am grateful. So as ek my hand opsteek vir myself, ek dink ek bid elke oggend en sê dankie vir my gesondheid. Ek het 3 kindertjies, hulle is woelig. Hoe doen 'n mens dit as jy self sieklik of een of ander beperking ervaar? So ek is dankbaar vir gesondheid, ek is dankbaar vir gesonde bene, ek is dankbaar om te kan hardloop, ek is dankbaar om te sê ek is lief vir hardloop. Dit is lekker om my groen t-shirt oor my kop te trek hierdie jaar en te hardloop met 'n banier wat sê I'm grateful vir so baie dinge. Ek is baie opgewonde om vandag hier te wees, want Spar Women's Race sponsor van ons vrouwens om deel te neem elke jaar, wat deel word van ons fitnessprogramme wat ons in die gemeenskappe implementeer. En dit beteken ongelooflik baie vir die vrouwens om deel te neem, want vir een dag is hulle gelyk met allemaal om hulle, en allemaal lyk dieselfde en neem deel aan dieselfde reis. Dit is vir my baie cool dat my organisasie so met Spar Women's Race kan werk, want dit is weer heeltemal ietsie anders, weet? Lisa, ek wil by jou weet, wat is vir die lekkerste gedeelte om by 'n liefdadigheid betrokke te wees? Ja, om net te sien hoe die mense groei. Ek dink dit is vir my amazing. As jy sien, as jy begin werk in 'n community en hoe die mense begin, as jy daar begin, hoe hulle is, en oor 'n jaar of 2 jaar, en jy kyk terug, dan dink jy, jy kan nie glo hoe mense emosioneel, fisies en geestelik net so groei nie. Ek dink dit is vir my die lekkerste dag. Met die ligte af, teen middernag, lê ek nog steeds en ek wonder, gaan ek jou weer sien? In my drome dans, met jou hart in my hart, gee my net nog 'n kans. Ek gaan nie ophou droom nie, ophou om van jou te droom nie. Daai perfekte kyk in jou oor, dit is dan dit van die Spar Women's Challenge se media bekendstelling. Onthou die 3 September en dit is by Supersportpark. Skryf en dis vir 'n goeie doel en onthou, waarvoor is jy dankbaar? Onthou om op YouTube te gaan subscribe met Podical TV en gaan like en share en ons daag julle uit. Word deel hiervan, dis vir 'n goeie doel en dat ons bietjie opstaan vir waarvoor ons dankbaar is in Suid-Afrika. Sing saam met my en wonder bewonder sien ek jou daar staan. Ek is Jonita de Villiers en jy kyk Follicle TV. Hi, ek is Rihanna en jy kyk na Follicle TV.